gebed van die seëning sing. Ons hulp is in die naam van die Here, die hemel en die aarde gemaak het, getrou bly tot in alle ewigheid, en nooit die werke van sy hande laat vaar. Amen. Geliefdes, hef uw hart op en ontvang hierdie heilige seëning. Genade, barmhartigheid en vrede van God, sy Vader en van die Here Jesus Christus, deur die werking van sy Heilige Gees. Amen. Ons Vader in die hoë hemel, in die naam van die Seun, bring ons lof en eer en roem en dank tot U. Ons maak U groot en prys U. U Heilige Gees, o Here, gee aan ons vreugde. U laat ons jubel, omdat U ons laat sing, verlos en nie verloor. Ons dank U, Here, dat ons U kinders mag wees, dat ons mag weet, ons naam is in die boek van die lewe geskryf. U het ons uitgekies voor die grondlegging van die wêreld. Ons dank U dat U ons met die Heilige Gees gedoop het, want ons die wedergeboorte geskenk het, ware geloof, dat ons aan U mag vashou en U mag ken, en dat ons die heerlike versekering van U self het, dat niks ons uit U hand sal kan ruk. Dank U, Here, dat ons U woord het as 'n lig op ons lewenspad, dat U self met ons saamgaan, dat U ons lei en rig, dat ons in U hand is, dat nie 'n haar van ons kop sal afval, as dit nie U heilige wil is. Here, ons loof en prys U
vir die verbond wat U met ons opgerig het. Dat U bevele ook U liefde aan ons bekend maak. Dat U beloftes vir ewig gereken kan opword. Dat ons op U beloftes mag bou. Ons vra U Vader, dat U ook steeds die woordbediening mag seën. Dat die saad van U woord op vrugbare grond sal val in ons harte. Ons dank U vir U getrouheid, dat U gedurig U woord stuur, dag en nag, tydig en ontydig, sodat U, o Here, die evangelie van U Seun ook aan ons laat verkondig. Geef vir ons vanaand harte wat dit met blydskap sal ontvang. Ons bid, Here, dat U ook hierdie heilige vergadering sal seën en beskerm, dat U woord nie hier uitgesteel sal word nie. Dat ons die woord in ons hart sal bewaar, die saad sal ontkiem en oesdeler, soos wat U dit ook in ons lewens wil beskik. Geef vir ons Vader 'n luisterende hart, om fyn te mag onderskei wat U Gees aan ons sê, dat ons daarop ingestel sal wees, Here, om gou en gedurig gehoorsaam te wees aan U. Ons weet, Here, dat ons in ons sondes traag word in gehoorsaamheid, dat ons afstomp in ons liefde, dat ons dikwels, Here, in ons dank aan U ver tekort skiet. Ons vra dat U dit nie in ag sal neem nie, dat U met ons sal handel volgens U liefdesbesluit en nie volgens ons sondes nie. Ons vra U dat U die gemeente ook hier mag bevestig, dat ons sal groei en gedei, dat ons diep mag drink uit die water van U woord, die lewensstroom, dat ons al die wonderlike genietinge ook mag ervaar. Nou U hand oor ons, Here, ons lê hierdie week vir U voor, dat U ons ook daarin mag seën, vervul ons met U Heilige Gees. Gee, Here, dat ons in alles op U mag vertrou en U mag volg. Ons vra hierdie dinge as die gemeente, as die bruid van U Seun, in Sy naam alleen, Jesus ons Here. Amen. Psalm 16, vers 4 en vers 5. Dit is 'n profesie oor ons Here Jesus se opstanding en ook die ewige lewe wat ons ter wille van hom het. Vers 4 en vers 5 van Psalm 16.
luister na die Heilige Gees uit die Openbaring aan Johannes. Dit is die slot van die neergeskryfde woord van God. Die uitleg, ook in aansluiting by vanoggend se verkondiging, kom uit vers 17 en vers 20. Dit is die versigtiging van die bruid aan die bruidegom en die antwoord van die bruidegom aan die kerk. Ons lees van Openbaring 21 af, van vers 9 af. Voor ek dit lees, ons trek nou by Sondag 22 van die Heidelbergse Katagisme. As die Here wil in ons leef, sal ons 'n paar sondae daar stil by staan. Watter troos gee die opstanding van die liggaam aan jou? Dat nie alleen my siel na hierdie lewe dadelik tot Christus sy hoof opgeneem sal word nie, maar ook hierdie selfde liggaam van my deur die krag van Christus opgewek, weer met my siel verenig en aan die heerlike liggaam van Christus gelykvormig sal wees. Watter troos skep jy uit die artikel van die ewige lewe, dat aangesien ek nou alreeds die begin van die ewige vreugde in my hart ervaar, ek na hierdie lewe volkome saligheid sal besit. Saligheid wat geen oog gesien het, geen oor gehoor het en in die hart van geen mens ooit opgekom het nie, om God daarin ewig te prys. Ons gaan in die bijzonder stil staan oor die gelykvormigheid van vraag 57 se antwoord en in vraag 58 dat ons nou al reeds in ons hart die vreugde van die ewige lewe ervaar, iets wat besonderlik aan die Heilige Gees se werking is. Openbaring 21 van vers 9 af. En een van die 7 engele wat die 7 skale gehad het, vol van die 7 laaste plaag, het na my gekom en met my gespreek en gesê, kom hierheen, ek sal jou die bruid toon, die vrou van die lam. En hy het my in die gees weggevoer op 'n groot en 'n hoë berg en my die groot stad getoon, die heilige Jerusalem, wat uit die hemel van God neerdaal. En dit het die heerlikheid van God gehad. En sy was lig soos 'n baie kosbare steen, soos die kristalhelder jaspis steen. En dit het 'n groot en hoë muur met 12 poorte gehad. En by die poorte 12 engele. En name daarop geskrywe, naamlik die van die 12 stamme van die kinders van Israel. Aan die ooste kant was daar 3 poorte, aan die noorde kant 3 poorte, aan die suide kant 3 poorte, aan die weste kant 3 poorte. En die muur van die stad het 12 fondamente gehad. En daarop was die name van die 12 apostels van die lam. En hy wat met my gespreek het 'n goue meetroede gehad om die stad en sy poorte en sy muur te meet. En die stad het vierkantig gelê. Sy lengte was net so groot as sy breedte. Hy het die stad met die meetroede gemeet op 1500 myl. Sy lengte en breedte en hoogte was gelyk. En hy het sy muur gemeet op 144 el, volgens 'n mensenmaat wat die maat van 'n engel is. En die boustof van sy muur was jaspis en die stad was suiwer goud soos suiwer glas. En die fondamente van die muur van die stad was versier met allerlei edelgesteentes. Die eerste fondament was jaspis, die tweede safier, die derde galsedon, die vierde smaragd, die vyfde sardonyx, die sesde sardius, die sewende chrysoliet, die 8ste beryl, die 9de topaas, die 10de chrysopraas, die 11de jasint en die 12de amethyst. Die 12 poorte was 12 parels en elkeen van die poorte wat was uit 1 parel en die straat van die stad was suiwer goud soos deurskynende glas. En 'n tempel het ek nie daar gesien nie, want die Here God, die Almagtige, is sy tempel en die lam. En die stad het die son of die maan nie nodig
om in hom te skyn nie. Want die heerlikheid van God het hom verlig, en die lam is sy lam. En die nasies van die wat gered word, sal in die lig daarvan wandel, en die konings van die aarde bring hulle heerlikheid en eer daarin. En bedags, want nag sal daar nie meer wees nie, sal sy poorte nooit gesluit word nie. En hulle sal die heerlikheid en die eer van die nasies daarin bring. En daarin sal nie inkom iets wat verontreinig en gruwelikheid en leuns doen nie. Maar net die wat geskrywe is in die boek van die lewe van die lam. En hy het my getoon 'n suiwer rivier van die water van die lewe, helder soos kristal, wat uitstroom uit die troon van God en van die lam. En in die middel van sy straat en weerskante van die rivier was die boom van die lewe, 12 maal vrugte dra en elke maand sy vrugte gee, en die blare van die boom is tot genesing van die nasies. Daar sal geen enkele vervloeking meer wees nie, en die troon van God en van die lam sal daarin wees. Sy diensknegte sal hom dien, en hulle sal sy aangesig sien, en sy naam sal op hulle voorhoofde wees, en nag sal daar nie meer wees nie, en hulle het geen lamp of son nodig nie, omdat die Here God hulle verlig, en hulle sal as konings regeer tot in alle ewigheid. En hy het vir my gesê, hierdie woorde is betroubaar en waaragtig, en die Here, die God van die heilige profete, het sy engel gestuur om sy diensknegte te toon, wat gou moet gebeur. Kyk, ek kom gou, salig is hy, wat die woorde van die profesie van hierdie boek bewaar. En dit is ek, Johannes, wat het gesien en gehoor het. Toe ek dit gehoor en gesien het ek neergeval om te aanbid voor die engel wat my hierdie dinge getoon het. Toe sê hy vir my, moenie, want ek is 'n medediensknegt van jou broeders die profete en van hulle wat die woorde van hierdie boek bewaar, aanbid God. En hy het vir my gesê, moenie die woorde van die profesie van hierdie boek verseël nie, want die tyd is naby. Wie onreg doen, laat hom nog meer onreg doen. En wie vuil is, laat hom nog vuiler word. Laat die regverdige nog regverdiger word. Laat die heilige nog heiliger word. En kyk, ek kom gou, en my loon is by my, elkeen te vergeld, soos sy werk sal wees. Ek is die Alfa en die Omega, die begin en die einde, die eerste en die laaste. Salig is die wat sy gebooie doen, sodat hulle reg kan hê op die boom van die lewe en ingaan deur die poorte in die stad. Maar buite is die honde, die towenaars en die hoereerders, die moordenaars en die afgodedienaars en elkeen wat leuns liefhet en doen. Ek, Jezus, het my engel gestuur om hierdie dinge aan julle voor die gemeentes te betuig. Ek is die wortel in die geslag van Dawid, die blink morgenster. En die Gees en die bruid sê, kom. En laat hom wat hoor sê, kom. En laat hom wat dors het, kom. En laat hom wat wil die water van die lewe neem, verniet. Ek betuig aan elkeen wat die woorde van hierdie profesie van hierdie boek hoor. As iemand by hierdie dinge byvoeg, dan sal God oor hom die plaag byvoeg waarvan in hierdie boek geskryf is. En as iemand iets van die woorde van die boek van hierdie profesie wegneem, dan sal God sy deel wegneem uit die boek van die lewe en uit die heilige stad en uit die dinge waarvan in hierdie boek geskryf is. Hy wat het getuig het, sê, ja, ek kom gou, amen, ja, kom, Here Jezus. Die genade van ons Here Jezus Christus is met julle almal, amen. Ons herhaal vers 17 en ook vers 20. En die Gees en die bruid sê kom, en laat hom wat hoor sê kom.
en laat hom wat dors het kom, laat hom wat wil die water van die lewe neem verniet. En hy wat dit getuig het sê, ja, ek kom, gou, amen, ja kom, Here Jezus. Broeders en susters, dit is nie verniet dat die laaste tafereel van die wêreldse geskiedenis wat aan ons openbaar is, direk deur die Here Jesus self, wat hy deur 'n engel gestuur het om aan Johannes bekend te maak, hy neergeskryf het, wat ons nou vanaand gelees het, oor 'n bruid en 'n bruidegom gaan nie. Die begin van God se skepping, die hoogtepunt daarvan, die skepping van die mens, so het ons vanoggend ook gesien, is dat God by mekaar bring en dat God by mekaar bind, homself as skepper in die skepping en hy as verlosser en die verlostes, die ewig hou en wat nie gebreek kan word nie. Dit versinnebeeld hy ook met die huwelik, met die bruid en die bruidegom. Hierdie laaste woorde van die Bybel is aangrypend wanneer die kerk, die bruid van die Here Jesus roep, kom, Here Jesus. Wanneer die Here Jesus haar antwoord en ook dan weer die wonderlike saam sê van die kerk en die gees is vir ons 'n troostvolle en 'n baie diep geloofsbevestigende ervaring. Dit is nie om dowe neute, broeders en susters, dat hier staan en die gees en die bruid sê, kom. Die Here Jesus wil ook met hierdie gemeente, wat ook sy bruid is, ons weer eens onder die diep bewustheid bring wie ons regtig is. Dit het ons vanmôre weer so mooi gehoor, dat die Here vir ons sê, ons is sy saailand. As die Here ons vanaand weer herinner, dat die gemeente sy bruid is, dan vestig hy in die besonder ons aandag op die inwoning en die werking van die Heilige Gees in die gemeente. Die Heilige Gees is die Gees van Jesus Christus. Die Heilige Gees is deur die Vader en deur die Heilige en deur die Seun gestuur. Met die uitstorting van die Heilige Gees het die Gees van Christus op die aarde in die kerk, letterlik in die gelowiges self, in die gemeentes begin woon. Dit is seker een van die belangrikste dinge, broeders en susters, wat u en ek en ons as gemeente weer in hierdie tyd van herbouing en herlewing weer helder in ons hart en voor ons oë moet hê. Die Heilige Gees woon hier. Die gemeente is die Here se tempel. Waar die Heilige Gees woon, as die Gees van Christus, daar word geantwoord op die woord van God. As die woord gesaai word, dan bring die Heilige Gees die oes en die antwoord. Wanneer ons na die volle som totaal kyk van wat God in sy heerlike evangelie en sy woord aan ons beloof, dan is die ewige lewe nie net ons skuldvergifnis nie, maar in die besonder ons ewige lewe saam met hom, een van die wonderlikste dinge. Maar broeders en susters, dit moet ervaar word. Nou is ons soms versigtig
vir ervaring. Juist omdat ons in ons gees en in ons harte soms so wispelturig is. Soms voel ek so, en soms voel ek anders. Daarom, as hier staan en die gees en die bruid sê, kom, dan gee die Here ons 'n heilige ervaring, wanneer sy gees self in die bruid haar tot woorde bring om vir God te sê. Die woord bruid roep 'n baie diep beeld op, wat ook die hele skrif vol lê. Ons lig 'n paar dinge uit. As ons in Afrikaans die woord bruid gebruik, dan is dit iemand wat getrou het, reeds 'n man het. Maar die bedoeling hier in hierdie woord wat hier gebruik word, is so 'n bietjie anders as wat ons gebruik is. In daardie tyd het hulle 'n bruid aan haar man beloof. Jy kan onthou daardie gelykenis wat die Here Jesus vertel het, waar die maagde moet wag dat die bruidegom kom, is iets van daardie beeld van dis 'n beloofde bruid. Ons sal die woord verloofde gebruik, maar dis baie intenser as in ons kultuur, omdat by ons is daar nog die moontlikheid dat jy soms jou verloving breek of iets. Wanneer hierdie beeld gebruik word van die beloofde bruid, dan is sy die vrou van die een aan wie sy beloof is. Hierdie woord in die Grieks het ook die bedoeling van 'n sluier, wat nou glad nie deel eintlik is meer van ons kultuur nie. Daarachter sit die wonderlike gedagte dat wanneer die een aan haar man beloof is, sy getoon word, sy gewys word, uiteindelik ook met die troudag. Ons weet selfs van Moses, nadat die Here aan hom verskyn het die lig so uit hom uitgestraal, ons het al 'n paar keer daarna verwys, dat hy 'n sluier moes hê voor hom. So as hier nou staan die bruid, die beloofde bruid, die een met die sluier, dan is die bedoeling dat die sluier moet afkom. En al hierdie verwysings in die laaste hoofstuk is 'n hele paar keer wat sê die son is nie nodig nie, daar gaan nie maanlig wees nie, daar's die Christus self is die lamp, daar's niks wat daar skyn nie, behalwe God se heerlikheid. Dan is dit hierdie bedoeling van die lig van God, en in daardie sin is die Heilige Gees van God wat uitstraal vanuit die kerk, vanuit die bruid self. Wanneer die Gees en die bruid bid, kom Here Jesus. Dit is natuurlik 'n oproep op ten diepste die wederkoms van ons Here Jesus. Maar as ons die skrif mooi volg, dan sien ons dat dit ook bedoel jou eie sterfdag. Wanneer jy in die teenwoordigheid van God kom, sonder enige bedekking, sonder enige sluier, in die heerlike lig van God self. Daarom, broeders en susters, wil die Heilige Gees hierdie verlange, hierdie versigtiging, dit is hoekom hy ons ook Psalm 42 gegee het, wat is 'n skat, eeue lank in die kerk gedra word en gesing word. My hart dors, smag na die Here. As die digter daar 'n bokkie sien teen die Judese woestyn, en hy blær van dorsheid aan die water, dan sê hy, dis hoe my siel voel, by die Here te wees, om sonder enige verhindernis voor God te mag wees. Dit moet ervaar word. Aan die woorde, broeders en susters, wat die woord in die Heilige Gees vanaand vir ons leer, is dat daar iets diepers moet wees, as dat jy maar net die woord of die verkondiging hoor. Dan moet jy die wonderlike, vreugdevolle ervaring wees.
jy reeds deel het hiervan. Deel is van die bruid. Hierdie ervaring kan nie nagemaak word. Satan probeer dit, soos ons gesê het in ons eie sondigheid, kom daar ook baie kere vervalsings daarvan voor, maar die ware, egte ervaring, wanneer die Heilige Gees in die bruid saam iets sê, aan die woorde dat die Gees van God jou dit laat versug, dit bid, kom Here, dan kan dit nie, is dit nie vervals nie. Dit is wat u en ek nou moet soek, maar as ons dit erken, mag ons dit ook met vreugde blymoedig ervaar. Die Heilige Gees waarvan die Here ons leer, die Gees van Christus, is ook ons waarborg. Aan die woorde, waar kom hierdie sekerheid vandaan? Dit is die Here self. Dit is sy Heilige Gees self wat ons hierdie ervaring gee, geloofservaring, dat ons deel is van Christus en sy beloofde bruid is. Wanneer sy roep, kom Here Jesus, en is daar die versigtiging na die volkome sien van die bruidegom, na die voltooiing van die redding. Hierdie versigtiging, broeders en susters, omslaan 'n hele lewe. Ons gaan nou nie vanaand in op al die dinge wat hierdie ervaring bedreig, wat dit soms baie skaars en dun maak. Die Here beloof sy bruid vanaand, waar die kerk van Jesus Christus is, daar woon en werk die Heilige Gees. Die Heilige Gees laat die gemeente bid en verwag, ons gaan volkome by die Here Jesus wees. Ons sal hom sien, volkome, soos wat hy is. So staan dit in Johannes 1 vers 3, of Johannes 1 Johannes 3 vers 2, geliefdes, nou is ons kinders van God, dit is nog nie geopenbaar wat ons sal wees nie, daai sluier is nog nie af, maar ons weet, dis 'n seker weet, dis 'n ervaring dat jy dit met jou siel voor God weet, ons weet dat ons, as hy verskyn, aan hom gelyk sal wees, omdat ons hom sal sien soos hy is. Paulus, Katagisme dan herhaal dit, sê, hierdie wonderlike verwagting kan ek nie vanaand verduidelik nie. Ek het nie woorde nie. Dit is nog nie gehoor nie. Iemand het dit nog nie gesien en kan dit oorvertel. Dit is 'n heerlike ervaring dat daar geen duisternis meer is nie. Dat daar geen hek moet wees wat toegemaak moet word nie. Selfs ons wat nou hier doen, koste sluit die hek, hoekom? Want as gevaar, ons terug gaan na ons huise toe, dan sluit ons oop. Ons is nou nog steeds daar binnenin, dat daar buitekant gevaar dreig. Die Here beloof ons die volkome oorwinning oor die duisternis. Die verwoesting van die dood. Die Satan wat heeltemal van die toneel verdwyn en in die poel van vuur gegooi word. Die Heilige Gees gee vir ons die versekering dat dit wat God aan ons voorhou, so is. Aan die woorde wat die Here vanoggend vir ons gesê het, julle is my saailand. Ek saai, dit sal opkom. So sê die Here, daardie oes sluit ook jou toekoms in. 'n heerlike toekoms, waarvan jy vanaand al reeds iets van mag proe, iets van die vreugde mag belewe, om ewig by God te wees, en om nie van hom geskei te wees.
Daarom staan daar die wat hoor, laat hulle sê kom. En dan die wat dors het, laat hulle sê kom. Hierdie versigtiging dat die Heilige Gees in die kerk werk, is dieper as net een mens, en is dieper as net een geslag en een gemeente. Dit sluit ook die in wat nog moet hoor. Saai geld en die saai grond, die saai werk wat die gemeente met die woord van die Here moet doen, die mense wat nog tot bekering moet kom, die stikkende mense, die wat dors het na die geregtigheid om versoen met die Here te wees, om weer hoop te hê, om te weet dat God hierdie dinge beloof, en dat hy sy bruid uiteindelik ook in die lig bring. Daardie versigtiging loop ook nog deur hierdie gemeente. Daarom mag en moet 'n gemeente nie net aan homself dink in sy eie tyd. Ons mag terugkyk soos wat ons doen. Ons het dit laas jaar gedoen met ons 80-jarige feesviering. Kyk hoe die Here ons tot hierdie gebring. Elke keer wanneer ons erediens vier soos hierdie een nou, is ons in die teenwoordigheid van God, die Here. Maar ons mag ook na die week kyk wat wag, die maand en die jaareinde, en die dekade, die jare wat kom. Laat ons dit nie vrees nie. Laat ons nie so beklem en so bang wees vir die toekoms, dat ons dink, dit bedreig ons band met God. Die Heilige Gees laat ons anders bid. Die Heilige Gees gee vir ons hierdie wonderlike ervaring, dat ook ons, te midde van geweldig baie dinge, mag en wil bid, kom, Here Jesus. Wanneer ons dit so bid, dan bid ons, verskyn volledig, soos wat U beloof. Laat U volle lig kom, laat alle leuns gebreek word, laat al die duisternis weggaan, laat die boek van die lewe volledig sy name afgelees word. Dit dring ons, broeders en susters, tot geloofsverdieping, en tot sendingwerk, tot uitbreiding, omdat die Here getrou is, omdat die Here ook in hierdie gemeente weer vandag en in hierdie tye wil hoor as sy bruid roep vir haar man, aan wie sy beloof is, kom, Here Jesus. Verskyn in U sterkte. Baie psalms sal U weet, gebruik hierdie woorde. Daarom mag ons die Here vasgryp, wanneer hy aan ons beloftes gee en bevele, dat ons vir die Here sê, kom. Verskyn, Here, in die ligglans. Laat dit wat U sê gebeur. Laat dit wat U beloof die fundament wees van ons bouwerk. Die Here Jesus verseker ons, broeders en susters, hy het dit selfs vir ons laat neerskryf. Hy het dit gesê, toe die Gees en die bruid bid, die ervaring van die Here gaan dit doen, kom Here, doen dit nou, dan antwoord die Here Jesus, en hy sê ja. In die Grieks is hier 3 woorde, ja, ek kom, dis by ons 2 woorde, maar in die Grieks is dit 1 woord, ja, ek kom, gou. Ja. Die gehoor, broeders en susters, die Here sê vir jou ja, daar is nie afwysing nie, daar is nie wegwysing nie, daar is nie ignorering nie. Die Here antwoord en sê ja. Met die stem, met die woord van God, hoor die gebede van die kerk. Die Here se ore is gerig op die gebede van die regverdiges. Hy luister, hy hoor, hy bevestig vanaand weer
dat ons nie in die lig bid nie, dat ons nie woorde mors nie, dat die gebede nie geniet is nie. Ja, ek hoor jou, ek bevestig dat ek jou hoor, dat ek sal doen, dat ek sal wees wie ek sê ek is. So het die Here al aan Moses gesê, ek is wat ek is. Ek sal wees vir jou wat ek sê, ek is vir jou. Ja, ek kom, ek sal verskyn, ek sal arriveer, ek sal helder sigbaar uitstaan, dat almal kan sien. Ek sal die sluier afhaal, en aan almal toon, jy is myne. Ek het jou nie vergeet nie. Ek het jou nog altyd geken. Ek het jou dan in die boek van die lewe geskryf. Ek het jou uitgekies voordat ek die aarde gemaak het. En dan sê die Here Jesus en boonop, ek kom gou. Daar's 'n intensifisering in. Die Here sê sonder oponthoud. Want dit bedoel ook skielik. Ons weet die Here Jesus het deur verskeie profete vir ons gesê, dit sal skielik wees soos 'n dief in die nag, en daardie sin amper onverwags. Die Here sê ek gaan so kom. Maar hy verseker ons ook en sê dit sal sonder oponthoud wees. Dan moet ons net vinnig hier verwys na die valse profeet, die anti-kris, Satan self, wat hierdie wil keer. Wat geweldig struikelblokke wil inbring in jou en my lewe, in hierdie gemeente se lewe, sodat dit wat Christus sê, nie gebeur nie. Dat daar vertraging is, oponthoud, dalk ook by ons die twyfel van afstel. Dat God net praat en praat, maar nooit kom. Ja, ek kom, gou, sal skielik wees, maar ek sal ook al die struikelblokke oorwin. Here word nie verkeerd in sy uitspraak nie. Het hy ons nie mooi gegroet vanoggend? Het hy ons nie weer verseker, as ek julle wil seën, sal niemand my keer nie. Sonder oponthoud, kyk ek kom, seëning, lig, glans, verskyning, ek kom. Dan, broeders en susters, dit is iets wat in Deuteronomium en Levitikus en Numeri mooi beskryf word, ook al later met die tempel en die tabernakel inwydings, net om die agtergrond hier te verstaan. Hier begin nou 'n wisselwerking kom, maar eintlik 'n amper vereniging tussen dit wat Jesus, die Here sê, en dit wat die bruid sê. Hy sê, ja, ek kom gou. Dan die amen. Hierdie amen is die amen van die Here Jesus. Maar dit is ook die amen van die vrou. Dit is ook hoekom ons die twee amens in die erediens ingebring het. Die gee amen en die vat amen. Amen. Dit is waar. Dit is so. Die Here gaan doen wat hy sê. Hy gaan sy beloftes werklikheid maak. Hierdie woord beteken ook soos 'n ma of 'n huishouer wat die kinders mooi versorg en opbring en opbou. Die Engelse woord is nurse, mooi versorg. Amen. Ek sal mooi na jou kyk, sê die Here Jesus vir sy vrou. Sy sê amen, ek verwag dit. Ek is op die uitkyk. Ek vertrou dat dit so sal wees. Amen. Dit sal aanhou. Ek sal gedurig afhanklik bly van u. Amen. Ja, kom, Here Jesus. Die woord Here is die opgestane Here Jesus. Is 'n Griekse woord wat gebruik word net wanneer na die Here Jesus verwys word in sy opstanding. Voor sy opstanding is hierdie woord nie gebruik nie. Die opgestane Here Jesus, wat deur die doodryk gegaan het, en die hel oorwin het,
die dood van binne af oopgemaak het en die Heilige Gees gegee om binne in die gemeentes te gaan woon. Die gemeentes van binne verseker, kyk, ek het julle geloof gegee, ek het julle die amen gegee, ek laat julle my beaam in wat ek sê, ek laat julle gedurig dit verwag. Broeders en susters, wanneer die sonde val in ons eie lewens en in die wêreld, en ook soms die verval in die kerk ons tref, dan gebeur dit dikwels. Mens dalk sê amen, maar nie nou. Of amen miskien. Ek kan nie meer sê amen. Ek het te veel gesien. Ek is te veel teleurgestel. Ek kan nie meer wag op wat die Here beloof het. Daarom, broeders en susters, as die Here vir ons vanmôre sê, julle is my saailand, en sy vanaand vir ons sê, julle is my seun se bruid, stel hy dit as 'n feit, sê God dit, sy uitspraak, maar hy doen dit op so 'n wonderlike manier, deur sy Heilige Gees, dat ons dit mag instem mee, dat ons dit mag bely, dat ons mag sê amen. Dit is soos die Here sê. Ek is sy kind. Daarom, broeders en susters, kan mens, alhoewel die Heilige Gees homself ook baie keer bekend maak met 'n granaatvrug, 'n klomp pitte het, kan maar mooi na granaat kyk, dan kan jy sien, die Heilige Gees verduidelik homself met hoe sy werking is, dat dit uitswel, dat daar klomp kompartemente is, maar uiteindelik is dit een vrug. Galasiërs praat van die vrug van die Heilige Gees, nie die vrugte nie, enkel vrug. Maar wel dat klomp kleiner dele is. So kan jy in jou lewe ook nie sê, ek glo hierdie, maar ek glo nie hierdie nie, ek glo daai, maar ek glo nie hierdie nie. As jy kind van die Here is, dan is jy kind van die Here. En dit verseker die Heilige Gees jou van. Dan laat die Here jou daarin groei en toeneem. En daarom, as die Here vanaand weer vir julle sê, julle is my bruid, dan is dit 'n goddelike feit. Dan laat hy ons daar toeneem en groei in verwagting om te sien en in afwagting dat hy sy beloftes nakom. Daarom, broeders en susters, as die Heilige Gees in hierdie gemeente ook ons laat bid, ja, amen, Here Jesus, kom gou, kom Here Jesus. Beteken dit, broeders en susters, weet ek met ons twyfels, daar waar ons opgegee het, daar waar ons in moegheid opgehou het, waar ons volharding soms getaan het, omdat ons moeg geword het, omdat ons verlei is weg van die pad af, daar bring die Gees van Christus ons vanaand weer terug en sê, my bruid, my uitverkorene, my ewige kind, ek laat jou bid, kom. Dit kos, broeders en susters, dat ons ons lewe nagaan, want as ons dit nie reg maak nie, as ons nie teruggaan na die plekke waar ons geloof gehalveer het, of waar ons begin twyfel het, of waar ons God begin bevraagteken het, of hom begin teespreek het, as ons nie teruggaan daarna toe, dan word dit hol, klank. Dit is nie die stem van Christus nie. Dit is nie hoe sy bruid praat. Daarom vra die Heilige Gees in die woord vir u en vir hierdie gemeente, waaraan twyfel julle? Ja, waarvoor is jy bang? Waar het jy stadiger begin loop? Waar het jy opgehou? Waar het jy die stof neergeploeg? Waar het jy die toekoms
eintlik prys gegee. Dis daar, waar die Gees van Christus ons weer laat bid, kom, Here Jesus. Here Jesus se opstanding en die ewige lewe wat hy ons beloof het waarde vir jou alledaagse lewe. Die ewige lewe, wanneer Christus met jou begin, wanneer die wedergeboorte plaasvind, is alreeds die uitvouing en die ontplooiing van die ewige lewe. Daarom mag daar nie twyfel wees nie. Daarom mag ons nie, al doen ons dit, ons geloof verklein en afskaal. Dan probeer ons alleen praat. Dan probeer ons alleen iets uitprewel en uitpers uit ons hart om vir God te sê. Uit onsself, broeders en susters, kan ons nie eers bid. Daarvoor het Christus gekom, sodat die Heilige Gees uitgestort word. Daarvoor het die Vader en die Seun die Gees gestuur, sodat hierdie vlam in u en my lewend kan bly. Moenie opgee nie. Moenie ophou nie. Juist nou, hierdie tyd, waar die Here toon, sluier afhaal al hoe meer. Hierdie is van my. Ek het dit gesê. Ek het dit beloof. Sy is my bruid. Laat die wat hoor sê, kom. Sou kon wees, ons ken nie in mekaar se harte nie. Hier iemand sit, al die dinge hoor en al die dinge ken, maar nie glo nie. En laat die Gees vanaand dit weer verkondig. Laat die wat hoor dan sê, kom. Dat die Gees die hart roer. En dit kan wees dat baie van ons hier sit uitgemergel en dors. Dors na die geregtigheid van God. Dors dat die dinge regkom. Dors dat dit sal staan soos wat God dit wil hê. Soos wat hy beloof. Soos wat ons vroeër van gedroom het, gehoop het. Gebid het. Laat die wat dors kan sê, kom. Die water, ook vanaand se water, is verniet. Jy hoef niks te doen nie. Jy hoef nie te koop nie. Jy hoef nie eksamen daaroor te skryf nie. Jy hoef nie ryk of aansienlik te wees nie. As jy hoor, as jy werklik Christus hoor vanaand, dan die wat wil, kom. Water verneem, water van die lewe, die ewige lewe, reeds aan die gang is verneem. Hier, broeders en susters, raak die Heilige Gees die sensitiefste sene weer aan in ons gemeente. Die wat wil. Begeer jy dit wat God beloof? Wil jy dit hê vir jouself, vir jou huwelik, vir jou huisgesin, vir jou familie, vir jou volkse mense, vir die mensdom? Wil jy dit? Omdat dit so wonderlik is wat God sê. Hierdie broeders en susters is die krag van die Heilige Gees self. Dit maak, dit werk in op ons wilskrag. Verskeie maniere. Ten eerste dat ons wil, en dan 'n geweldige wonderwerk dat ons saam wil. Want dit wat God vir die een sê, hoor die ander een ook. Dat dit wat God wil, die gemeente se wil word.
Here dan uitdeel aan elkeen met sy gawes, die versierde bruid, sy word pragtig versier, allerhande juwele, geestelike gawes, alles wat sy nodig het om mooi en aansienlik en aantreklik te lyk, so doen Christus ook met ons. Wil jy jou aansien, jou mooiheid, jou skoonheid, jou pragt, die Heilige Gees aan jou skenk ter wille van Christus? Wil jy dit ook invoeg in hierdie gebed? Kom, Here Jesus. Kom, wys u genade, wys u liefde, wys u regverdigheid, wys u glans, wys dit deur u gemeente. Hoor en dors en wil en bid. As die Gees en die bruid sê, kom, dan antwoord Christus, ja, ek kom gou. Dan bid hy saam met die Heilige Gees, Gees van Christus, saam met die kerk. Amen. Dit is so. Die kerk bevestig dit van binne met 'n juigende ervaring. Amen. Kom, Here Jesus. Amen. Kom ons bid. Ons Vader in die hemel, hoe goed en groot is U, dat U Heilige Gees in ons woon. Ons loof en prys U, Here, dat hierdie gemeente U seun se bruid is. Ons dank U dat U ons versier met allerhande wonderlike geestelike seëninge. Ons dank U dat U ons geloof gee om werklik te mag aanvaar en ervaar wat U sê. Heilige Here, laat U Gees ons ook laat bid. Kom, Here Jesus. En as U ons antwoord dat U gou kom, gee dat ons hierdie week op die uitkyk sal wees daarvoor. Dat ons dit sal sien, hoe U ligglans en hoe U woord deurbreek. Donker harte. Ons bid vir die gemeente. Gee Here dat ons nog voller van U Heilige Gees sal word. Ons bid vir die wat hoor en die wat nog moet hoor. Ons bid vir almal wat dors het om U te sien. Dors het na U geregtigheid. Laat U Gees en U woord, o Here, ons ook dit laat wil bid. Ons vra al hierdie dinge in die naam van Jesus, ons Here. Amen. Die Here het ons beveel om ook sy liefde sigbaar te hou. Daarom neem ons ook nou die barmhartigheidsoffer op. Die Here het blymoedige gewers lief.
4 en 5, daar sê die Here Jesus weer vir ons, ek kom gou, hou dan bestendig wat my mond aan jou beloof, wees net waaksaam, laat niemand jou die eerkroon ontroof. Die oorwin, hom sal ek bevestig, as 'n suil sal hy verrys, om daar nooit weer uit te gaan nie, in my God se prachtpaleis. 1, 4 en 5 seën die Here ons, en antwoord ons in die Gees. Amen daarop. Genade vir julle en vrede, van hom wat is en wat was en wat kom, van die 7 geeste wat voor sy troon is, en van Jesus Christus, die getroue getuie, die eerstgeborene uit die dode, en die owerste oor die konings van die aarde. Aan hom, wat ons lief gehad het, en ons van ons sondes gewas het in sy bloed, en ons gemaak het konings en priesters, vir sy God en Vader, aan hom die heerlikheid en die krag tot in alle ewigheid. Amen.